Goeiemôre. Ek groet julle in die wonderlike naam van Koning Jesus. Wat 'n wonderlike voorreg om vanoggend jou te bemoedig, my broer, my suster. En vanoggend wil ek met jou deel en sê, weet ons almal gaan deur omstandighede, ons almal gaan deur probleme, ons almal gaan deur moeilikheid. Maar die ding is, waar jou hart is waar jou skat is. Vanoggend wil ek na die Here toe gaan. Ek wil vir die Here sê, Here, ek het U nodig. Here, ek is afhanklik van U. Here, ek het U nodig om vir my deur te kom, my deur te dra, my te help. Here, ek wil my toewy aan U. Here, U is die Here en by U is alle dinge moontlik. Here, ek wil glo dat U God is. Ek wil glo dat U vir my is en ek wil glo dat U saam met my is. Ek wil glo dat U die onmoontlike moontlik kan maak. En Here, wat ook al my begeerte is, wil ek vanoggend weet, Here, dat U God is, dat U die antwoord is, dat U die Here is en dat U nog steeds omgee en ons liefhet. En my broer, my suster, en dit is waarna ek smag vanoggend, is om te sê, soos hierdie woord hierso in Psalm 116 vers 4, maar ek het die naam van die Here aangeroep. Selfs in my omstandighede, selfs in my benoudheid, selfs in my probleme, is dit ek wat na die Here moet roep. Is dit ek wat moet sê, Here, ek het U nodig. Here, ek kan nie meer nie. Here, U is my krag, U is my sterkte. Here, ek het raad nodig. Here, ek het leiding nodig. Ek het inspirasie nodig. Ek het U nodig vanoggend. En hierdie woord sê, maar ek het die naam van die Here aangeroep. En die woord sê, as ek U aanroep, dan sal U antwoord. En ek staan op hierdie woord en die woord sê verder, ag Here, red my siel. En jy weet, dit is waar Petrus ook, toe hy sê, Here, kan ek ook op die water loop, toe Jesus op die water loop, en hy vra, Here, kan ek na U toe kom? En die Here sê, kom. En Petrus het sy oë op die Here gehad, maar toe hy sy oë afhaal, en net so vir 'n oomblikie, net links of regs gekyk het, en het hy begin sink, en hy het gesê, Here, red my. En dit is presies ons omstandighede, net die oomblik wat ons 'n bietjie afval, bietjie na 'n ander kant toe kyk, en selfs die probleme raak sien, die omstandighede raak sien, die mislukkings raak sien, en dan raak ons mismoedig, raak ons gedaan, ons raak verslaan, maar ons vergeet dat Jesus vir ons die oorwinning gee. Ons vergeet. En Here, U het vir my die oorwinning gegee om op te kan staan. U het vir my die oorwinning gegee om aan te gaan. U het al reeds die oorwinning gegee nog voordat ek begin het. En Here, U is God. U is vir my. U woord sê, as U vir my is, wie sal teen my kan wees? En prys die Here. Ek kan net vanoggend jubel en juig in die Here. Ek kan net vanoggend opkyk na my God en weet hy is daar. Ek kan net opkyk en weet hy gee om. Hy is my voorsiener, hy is my geneesheer. Hy is die Here, hy is die Almagtige. En dit is my toevlug. En dit is my skuilings, dit is die plek waarna toe ek moet gaan. Dit is by hom wat ek moet skuil. En Here, as ek by U skuilings het, wie kan my uit U hand uittrek? As U vir my is, wie kan teen my wees? Here, en dit is my besluit vandag. Dit is my besluit, my broers en susters, om die Here te dien. Om die Here met die opregtheid van my hart te soek. Om te sê, Here, laat U meer word, laat U alles word, en laat ek net minder word. Here, maak nie saak wat ek alles verkeerd doen nie. Ek weet U kan my vergewe. Ek weet U is daar vir my, en ek weet, Here, U is die Here God wat my meer maak as 'n oorwinnaar. U is die Here God wat my optel. U is die Here God wat my voorsien. U is die Here God wat my antwoord. En Here, U is die toevlug. En mense, dit is waar my skuilings is. En daarom wil ek jou bemoedig vanoggend. Kom ons bid saam. Kom ons stop om weer bestrewig te wees, hardkoppig te wees. Kom ons kom net nederig voor die Here. Kom ons dien die Here met 'n opregte hart. Want ek wil dit doen. Dit is nou vanoggend my keuse. En ek nooi jou saam om saam met my net nederig te wees. Hemelvader, U is die Here God Almagtig. U is die skepper van hemel en aarde. U alleen heers, U alleen regeer, U alleen en beheer. En daar is niemand soos U nie. Here Vader, daarom is U my toevlug, my antwoord. En Here, ek wil net vanoggend voor U wees. Here, ek wil net voor die troon van genade wees en sê, Here, ek het U nodig. Here, ek het U hulp nodig. Ek het U raad nodig. Ek het U onderrig nodig. Ek het U leiding nodig. Here, ek het U insig nodig. Die kennis van U nodig, Here. Here, ek is eintlik afhanklik van U. Here, ek wil U net dien met 'n opregte hart. Here, ek wil net agter U hart aangaan en hoor wat in die Vader se hart is vir my, Here. Here, ek sien uit na wat U vandag vir my in stoor het. Die gedagtes wat U het, die plan wat U het. Here, ek wil net U droom uitleef wat U het vir my. Here, help my in my swakheid, in Jesus naam. Ek verklaar vandag o lewendige eternal King, dat U genade my siel herstel het. Great is your faithfulness. Yahweh, hierdie dag behoort in al sy volheid aan U. Elke asemhaling wat ek gee, elke tree wat ek mag stap of hardloop, elke woord wat ek mag spreek of mag bedink, alles behoort aan U, o Here. Ek kies om te loop in U authority, om U woord van waarheid te spreek, o Heer. Om die liefde van U hart wat weerkaats op my, Here, om dit uit te leef in die volheid. Wat 'n stryd, wat 'n storms, wat 'n probleme ek ook vandag in die gesig moet staar. Here, ek staan vas in die oorwinning van Jesus Christus, want die Lam van God het dit vir my oorwin. Great is your faithfulness. Here, ons bid ook vir jou, vir Jerusalem, vir vrede. Ons bid vir Israel, Here, vir elke man, vrou en kind daar. Voorsien hulle, Here, wees saam met hulle, behoed en bewaar hulle, beskerm hulle, Here. Here, dankie, Here. Here, ek wil ook vandag sê, Here, my huis behoort aan U, o God, Yahweh, ons Heer, die Almagtige. Here, en ons wil sê dankie, Here, vir die blessings van Yahweh as my voorsiener. Here, dankie vir die blessings, vir die land wat U vir ons gegee het om in te leef en in besit te neem. Dankie ook vir die blessings, Here, dat U Jerusalem as hoop van herstel, Here, maak, Here. Here, dankie vir die blessings van God. Ja, Here, die God van Yahweh, wat is goed vir almal, Here. Here, dankie daarvoor. Here, ons vra alles vandag in die wonderlike naam van Jesus Christus van Nasaret. Tot eer van God, Abba Vader, God die Seun, God die Heilige Gees, deur die krag van die Heilige Gees, o Here. Here, amen. Amen en amen en amen. My broers en susters, onthou vandag, dien die Here en Onthou, vanaand het ons kom saam waar ons die kinders van die Here, net die kinders van die Here wat regtig die Here wil dien, uitnooi. Kom loof en prys die Here saam met ons, waar ons julle bemoedig, bietjie lofsange en prys en worship, en waar ons net bietjie saam is, want ons, ek is nie skaam oor die woord van die Here nie, ek wil dit doen, dit is my keuse. Die Bybel sê ook, aan die vrugte sal ons geherken word. So ja, mense, onthou dan tot vanaand 7 uur, so wees geseën, wees gegroet, en van my kant af gaan ek nou sê, shalom, goodbye.